Welkom terug bij week 3 van ons Vruchten van die Geest reeks. Ek hoop jou week was lekker en dat jy sommer baie uitgesien het om hierdie weekse video te kyk. Onthou jy dalk van wat die Vruchten van die Geest ons al gepraat het? Ons het al gepraat oor vriendelijkheid en geduldigheid. Ek weet sommer jy het reg geraai. Kom ons spring reg met die fun facts van hierdie week. Is jy gereed? Kry daai noteboekie reg, dan kan jy later sommer vir iemand gaan wys hoe slim jy is. Dit gaan vandag oor arbei. Nou dit is my gunsteling. Maar het jy geweet, 'n arbei is die enigste vrug met die sade aan die buitenkant. En ons amper 200 saadjies aan die buitenkant van 'n arbei. Kan jy dit glo? Jy kan dit sommer 'n bietjie gaan vertel vir iemand sodat jy sommer lekker slim kan klink. Kom ons sê ons versie vir hierdie reeks op. Ek weet jy ken dit in hierdie tyd sommer al uit jou kop uit. Galasiërs 5 vers 22. Maar die vrug wat die Gees voortbring is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Nou jy wonder seker wat op aarde beteken al hierdie groot woorde. Maar hierdie vrugte van die Gees is vir ons as Jesus se kinders sommer baie belangrik. Kan jy onthou hoekom? Omdat ons sê ons glo in Jesus en ons verhouding met hom is vir ons baie belangrik. Daarom moet ons met ons lewe wys dat ons dit wat Jesus vir ons in die Bybel leer ernstig opneem. En as mense dan na ons lewe kyk, sal hierdie vrugte waarvan ons leer in Galasiërs vir ander mense gewys kan word. Dinge soos om vriendelik te wees, of om geduldig te wees as daar dalk moeilike dinge oor ons pad kom. Of soos wat ons vandag gaan leer om sagmoedig te wees wanneer ons met ander mense te doen kry. Nou wat beteken sagmoedigheid? Kom ons kyk vandag se storie, dan kyk ons of ons beter kan verstaan. Hallo. Hierdie is Nina se skool. En hierdie is die klaskamer waar sy elke dag leer. Haar juffrou, juffrou Susan, is besig om iets op die bord te verduidelik. Juffrou Susan het nie vandag 'n lekker dag nie. Sy voel sommer goor. Ons almal het maar soms sulke dae wat mens sommer net wil huis toe gaan. Nina loop toevallig verby juffrou Susan en sien dat iets nie reg is nie. Sy kan sien juffrou Susan het iemand nodig wat vir haar kan wys dat alles oukei sal wees. Nina besluit om vir juffrou 'n mooi briefie te skryf om haar beter te laat voel. Dit het juffrou Susan sommer baie gehelp. Dankie Nina. Daar het ons dit nou. Om met sagmoedigheid op te tree beteken dat al is die wêreld rondom ons nogal hard en moeilik, dat as ons Jesus se kinders is, ons altyd sal probeer om met sagte harte op te tree. Is daar dalk 'n maatjie wat hartseer is? Het mama of pappa dalk 'n moeilike dag gehad? Of kan jy sien dat juffrou of meneer by die skool 'n glimlag nodig het? Hierdie is alles voorbeelde waar ek en jy geleentheid kry om sagmoedig op te tree. Wil jy kyk of jy saam met my hierdie week dit kan probeer? Kyk waar daar plek of geleentheid is waar jy met 'n sagte hart of met sagte woorde iemand kan laat beter voel. Wil jy saam met my bid? Kom ons maak ons oogies toe, dan bid ons saam. Jesus, help ons om hierdie week met sagmoedige harte en met sagmoedige woorde op te tree, as ons dalk iemand teekom wat ons kan sien, hulle het 'n moeilike dag. Ek bid dat U ons sal help in al hierdie dinge. Ons is U kinders en ons volg U. Ons is baie lief vir U en daarom wil ons graag hierdie dinge regkry. Help dat ons geduldig sal wees met onsself en ons bid dat U ons sommer sal help in hierdie week. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Ek hoop ek sien jou volgende week weer, dan leer ons van daai laaste vrug van die Gees. As jy daarvan hou om hierdie lekker video saam met ons te kyk, vra vir mamma en pappa om jou te help. Dan subscribe jou op hierdie kanaal en druk sommer ook daai klokkie knoppie, dan kan jy dadelik uitvind as daar 'n nuwe video op is.